Goeiedag, ek is Martin de Kok. Ek is al baie jare in die gemeente, nog selfs voor Ellen Platt, toe dit nog nie doksa was nie, was ek by Corpus Christi toe ek in 85 eerste jaar student geword het. Nog altyd hier vasgehaak en vasgeanker, so nee, ek is al amper deel van die meublement hierso. Ek is 'n finansiële adviseur of welvaartsbestuurder, en daarop gaan ek bietjie met julle gesels rondom die moeilike situasies waarin ons dalk bevind tydens hierdie grendeltydperk of lockdown, soos die normale man op straat van praat. Daar is baie mense wat in hierdie tyd regtig moeilike situasies nou al begin ingaan het. Persoonlik naby mense naby my wat al intussen werk verloor het, en hierdie krisis bring moeilike tye, regtig moeilike tye wat 'n mens moet aanspreek. Jy kan dit nie los nie. Ek dink dit wat baie belangrik is om verantwoordelikheid te neem in hierdie tyd en die regte ding te doen. Wanneer mens kyk na finansies, dink ek is heel eerste konsep voor jy enigiets rondom finansies kan begin beredder, is dit verskriklik belangrik om 'n begroting te hê. 'n Begroting gaan begin by wat is my inkomstes, en dan ook lys wat is my uitgawes. Baie mense sien verskriklik op teen 'n begroting opstel, maar ek dink is baie keer maar die waarheid wat 'n mens daaruit leer wanneer jy die begroting opstel en jy dan werklik sien waar al hierdie inkomstes en uitgawes heen vloei. As jy nie weet waar jou geld heen gaan nie, is daar nie 'n plan wat jy kan maak nie. So wat ons altyd maar voorstel is om begin met 'n Excel spreadsheet of op papier as dit vir jou gemakliker is. Vat jou laaste 3 maande se bankstate en gaan sorteer dit maand vir maand en kyk dat daar hoort vir jou 'n patroon te wees van uitgawes wat gereeld voorkom. Dit is krities nodig om ook te kyk wat is dalk uitsonderlike uitgawes. Jy kon dalk in die laaste 3 maande jou kar gediens het, en daai diens kom een keer elke jaar of 2 voor. So maak seker dat jy jou uitskieters wat jy in jou lys van inkomste en uitgawes het, wel uithaal wanneer jy jou begroting opstel. Dan ek dink 'n tweede punt is om te gaan sit en vir jou 'n lys van jou bates en laste opstel. Hou in gedagte, jou man of jou vrou is nie deel van hierdie lys nie. Begin met 'n detail lys van alles wat jy het, wat besit jou bates, en ook vir elke skuld wat jy het. Sluit moenie vergeet met jou skuld dat jy ook jou kredietkaartskuld ook hierso insluit nie, want dit is nie deel van iets wat op jou bankstaat verskyn nie, tensy jy gereelde betalings oormaak na jou kredietkaartstaat. So kyk ook wanneer jy begroting opstel om ook na jou kredietkaartstaat te kyk, want daar mag ook gereelde uitgawes wees, soos tipies skrinierswaarde en so, wat jy dalk deur jou kredietkaart betaal. Wanneer jy gekyk het na jou bates en laste, kan dit wees dat jy kan identifiseer uit al jou bates, kan jy items gaan identifiseer wat jy regtig nie nodig het nie. En ek dink dis 'n belangrike vraag wat jy jouself afvra is, het ek hierdie ding regtig nodig? En dan kan jy begin om op toepassings soos OLX of Gumtree, soortgelyk, selfs Facebook, kan jy van hierdie items wat jy regtig nie nodig het nie, begin adverteer en dit verkoop om inkomste te genereer uit daai items wat jy nie meer gebruik nie. Dan, ek dink wat krities belangrik is, en dis baie keer wat ons vind, is dat wanneer mense finansieel in die moeilikheid raak, is dit 'n moeilike ding om oor te gesels, maar ook die gevaar is om net te begin stil bly. En wat krities is, is dat jy jou krediteure, mense aan wie jy geld skuld, moet raadpleeg en hulle net ingelig hou. In hierdie tyd is baie van jou krediteure, selfs banke, baie genee om 'n bietjie te help. Wanneer mens kyk na tipiese verband, baie van jou banke het nou in hierdie tyd 'n betalingsvakansie wat hulle dit noem, en dit kan wees tot en met 3 maande se paaiemente wat nie betaalbaar is nie. Hou net in gedagte dat jou termyn op hierdie finansiering gaan wel ook met die 3 maande wat jy nie betaal verleng nie. En dan ook die ander ding is, jy gaan op daai paaiemente wat jy nou nie betaal het nie, nog steeds rente betaal. So jy gaan langer betaal en meer betaal. Maar as dit 'n krisis is, is dit iets om wel te oorweeg. Soos ek reeds genoem het, kontak elke skuldeiser, gesels met hulle, verduidelik jou situasie.
Daar is bij partij van jouw verzekeringsproducten is daar afleggingsvoordeel of een retrenchment voordeel wat hulle van praat. Als je zo'n voordeel hebt op jouw polisse, is dit iets wat je nou in die tijd toegang tot kan krijgen. So, gesels met jou makelaar wat via die polisse skryf het om te hoor of hierdie wel een optie is. Goed, dan denk ik is belangrijk om kritisch te gaan kijken naar jouw uitgaves. En ook om hier so onderscheid te maken tussen wat is behoeftes en wat is begeertes. Ons verwaart dit baie keer en ons is baie keer onszelf, ons eie beste salesman. Als ons kom by om te probeer verduidelik hoekom een begeerte eindelijk een behoefte is. So daar is iets wat een mens moet baie gaan eerlijk sit en wees met jezelf en te gaan onderskui. Wat is een werkelijke behoefte wat ik moet hê? Dit is iets wat dak oor jou kop, kleren, kos. Ander goed is begeertes, dit is iets wat niet zo noodzakelijk is, maar wel iets wat jullie ook naar moet kijken. En dan om te beginnen afskaal op die begeertes en dit eerder die behoeftes vooraf voorrang te geven in die besluit van of jullie gaan hoe kan ik zeggen, verminder op uitgaves. Daar is ander ook, jy mens kan kijken als je bijvoorbeeld jou huis hier. Kan je met jou die landlord of die verhuurder gesels om beter of een verlaagde huur te kan onderhandel. Weer eens als gevolg van jouw situatie waarin jy jouself mag bevind. En baie verhuurders is gemakkelijk daarmee, om rede, hulle kan nie nou, daar is nou wetgeving ook, dat jy nie verhuurders op hierdie stadium mag uitsit nie, maar dit gee jou nie rede om nie huur te betaal of om net stil te bly nie. So kontak jou verhuurder en tref alternatieve reëlings. Daar is ander uitgawes wat de mens definitief op kan inkort of snoei. Kijk bijvoorbeeld naar jou versekeringsportefeuille. Asseblief moet net nie polisse staak nie, want ek praat uit ervaring uit van kliënte wat al polisse gestaak het en binnen 2-3 maanden na hulle polisse staak het, is die een gade gediagnoseerd met terminale kanker. Op daai stadium kan jy nie 'n polis weer vervang nie. So, kyk om van jou voordele, wat dalk bells and whistles wat hulle noem, is te verminder. Hou jou doodsdekking in plek, maar van die ander voordele, soos dalk gevreesde siekte of ongeskiktheid, dit is kritiese voordele, maar as 'n mens moet kies tussen 'n versekeringspolis in stand hou of aan die ander kant brood op die tafel te sit, is dit redig nie 'n kwestie, dan moet 'n mens brood op die tafel sit. So, wees baie versigtig en doen dit in samenwerking met financiële adviseur of jou makelaar. Ander goed wat 'n mens kan na kyk is typisch om bijvoorbeeld de timer skakelaar op jou geyser te sit vir warm water. Laat jou geyser bijvoorbeeld in die oggende vir 3 ure hardloop en in die aand wanneer jy hulle gewoonlik stort weer vir 3 ure. Kry vir jou elektrisiteit suiwer gloeilampe wat vir jou baie krag gaan bespaar. Sit af die DSTV. Daar is baie van jou programme wat jy nou kan livestream of iets soos Netflix of box office wat vir hierdie tyd baie goedkoop geword het. So dis verskillende opsies en alternatiewe waarmee mens kan speel. Ek dink dis hierdie is nou dalk meer vir vrouens, alhoewel mans koop deesdae baie inkopies vir die huishouding. 'N klein dingetjie wat gaan maak dat jy minder spandeer op jou kredietnieuwsware rekening, is om te eet voor jy gaan inkopies doen. As jy 'n lysie het en jy is honger wanneer jy inkopies doen, is daar baie meer goed wat in daai mandjie beland as wat slegs op daai lysie was. En ook kom in die gewoonte om met 'n lysie te gaan en net te koop wat op die lysie is. Dan, as 'n mens nou 'n bietjie aangaan, indien jy werk verloor het, of indien jou werkgewer dalk jou salaris ingekort het, jy kry minder salaris as normaal, 70% of 50%, wat ook al die geval mag wees, is jy geregtig om by die werkloosheidsvergoedingskommissaris te eis, UIF is die Engelse term, en dan kan jy die verskil wat jy tekort betaal eis, daar is egter perke.
Die maximum wat je kan eis per maand, as ek reg onthou, is hier by R6.700 en dit, daar is een glyskaal waar volgens hulle jou uitbetaling dan ook baseer of bereken. Daar is dis algemeen bekend as TERS, dis ook eis wat jou werkgever namens al die werknemers indien by UIF en dan betaal hulle aan die werkgever uit. Hy moet dit op sy beurt aan die werknemers uitbetaal. So dit is nog, en die fonds is ook gekoppel aan UIF. Soos ek in die begin gesê het, ek dink een van die eerste dinge wat gebeur met aflegging by werk, is ons ervaar baie keer shame, guilt, en dis nie noodwendig ons skuld wat ons afgelê is nie, maar en wat dit tot gevolg het, is dit baie keer laat dit ons in ons dop in kry en ons wil met niemand gesels daaroor nie. Ek dink is krities om uit te reik na jou vriende, familielede om jou, en dan ook, daar is by die gemeente is daar Key Connect, waar mens kan betrokke raak, en dit is een beweging of een proces vir mense wat tussen werke is. Ons sê nie, jy is werkloos nie, ons sê jy is tussen werke. So jy is net bewezig om te transition van een werk na een ander werk toe. So contact die mense, die nommers is op die kerkse website, om hulle in die hande te kry. Tweede ding wat ek ook dink is, moet nie hongerly nie. Die gemeente het ook een project waarmee hulle mense help vir kos. Die projekse naam is HOPE, wat staan vir Help Our People Eat. Daar is ook contactnommers waar jy hulle kan in die hande kry om dan te reël om wekeliks kos te kan kry, wat jy huis toe vat en vir jouself voorberei. Ek dink kardinale ding wat die mens ook in hierdie tyd kan doen, vooral as jy in 'n werk betrokke is wat jy nie van die huis af kan werk nie, waar jy nie toegang het tot technologie, of jou werk is van so aard dat jy nie technologie kan gebruik om die werk te doen nie, is om hierdie kans te gebruik om te upskill, om jou vaardighede te verbeter. Nou daar so is, ek persoonlik is ingeskryf op 'n website, is Udemy, udemy.com of .us, gaan kyk maar. Wat dit is een webtuiste met een magdom opleidingsmateriaal. En wat hulle gedoen het in hierdie tyd met lockdown, is hulle kursusse kostes dramatisch afgemerk. Kursusse van R1000 en R2000 wat een mens nou kan doen online vir R150, R200. So daar so is klein uitgawe, maar wat vir jou gaan dalk leer om 'n nuwe vaardigheid te kan doen. Dit sluit Excel kursusse, Word kursusse en verskillende ander kursusse ook. Daar is selfs universiteite in Amerika, weet ek, van Stanford Universiteit en Harvard Universiteit, waar jy ook op hulle websites kan gaan kyk waar daar kursusse en diplomas is wat in hierdie COVID tydperk gratis aangebied word. En dis ideale geleentheid om jouself te upskill en jouself een nuwe vaardigheid aan te leer. Goed, dan wil ek net afsluit by een stukkie uit die woord uit waar die woord sê is die Here gee saad vir die saaier en brood vir die eter. En ons moet baie versigtig wees om nie die saad wat ons kry, wat die Here bedoel het om te saai vir 'n oes, om daai saad te eet nie. Want as jy dit gaan eet, gaan jy nie 'n oes kan hê nie, want daar gaan nie saad in die grond wees nie. En moenie ophou, ek dink een van die dinge wat ons vinnig mee ophou, is om op te hou saai wanneer dinge finansieel moeilik het. Dis dan juist wanneer jy moet hoor by die Here waar jy nog moet aanhou saai. Baie dankie.